Graad 7 wiskunde, breuke. Ons gaan werk met deling met desimale breuke. Kom ons leer die volgende reëls eers voordat ons begin. Vermenigvuldig en deel met desimale breuke. As jy vermenigvuldig met 10, 100 of 1000, skuif die komma 1 plek as jy met 10 maal, 2 plekke as jy met 100 maal en 3 plekke as jy met 1000 maal. Waartoe skuif dit? Dit skuif regs. Dit maak die getal groter. Byvoorbeeld 0,25 maal 10. Hy skuif 1 plekkie na regs, die getal word groter, so die antwoord is 2,5. Sien ek nog steeds hierdie 0,25 gemaal met 100, dan skuif ons 2 plekkies die komma na regs, 1, 2, en dit gee vir my 25. Indien ek wel deel met 10, deel met 100 of deel met 1000, skuif die komma 1 plek, 2 plekke of 3 plekke na links. Dit beteken ons maak die getal 'n klein bietjie kleiner. Kom ons doen 'n voorbeeldjie saam. Sê nou maar ek het die getal 573,25 en ek deel dit deur 10. Beteken dit dat die komma 1 plek na links moet skuif? So die antwoord is 57,325. Sê nou ek vat dieselfde getal en ek deel dit deur 100, beteken dit dat hy wel die komma 2 plekke na links moet skuif. 1, 2. So dis 5,7325. Kom ons doen die volgende voorbeelde saam. 3,7 maal 100. Dit beteken dat die komma 2 plekke moet skuif. 1 en 2. So dit beteken is 3, 7, 0. Kom ons maal met 10. Hy skuif 1 plek na regs, is 4,5. So kyk ons ook na die volgende getalletjie, 0,673 maal 1000. Dit beteken die komma moet 3 plekke skuif, 1, 2, 3, en dit gee vir my 673, 673. Nou moet ons versigtig wees, want die volgende somme is deelsomme. Dit beteken die komma gaan na links skuif. Onthou, maal skuif dit na regs, deel skuif dit na links die komma. 7,1 gedeel deur 10, dit beteken dat die komma 1 plekkie na links skuif, want ons deel deur 10. So die antwoord is 0,71. Kom ons kyk weer mooi saam. Die volgende een is 48,61. Ek deel deur 10, die komma skuif 1 plekkie na links, dis 4,861. 685,57 gedeel deur 10, die komma skuif 1 plek na links, so dis 68,557. Kyk of jy die volgende een self kan doen, voordat jy verder na die videoetjie kyk. 7633,45 gedeel deur 10, beteken die komma gaan na 1 plek na links skuif. So dis 763,345. Kom ons doen nou die laaste tweeetjies. 7633,45, so ons gebruik dieselfde getal, maar ons deel nou met 100. Dit beteken die komma gaan 2 plekke skuif. 1, 2. So die antwoord is 76,3345. Sien jy die verskil? Met 10 gedeel deur, beteken dit hy het 1 plekkie geskuif. Met 100 skuif hy 2 plekkies die komma, en nou met 1000 gaan ons om 3 plekkies skuif. 1, 2, 3. So die antwoord is 7,6334. 4, 5. Kom ons herhaal wat ons geleer het. As ek vermenigvuldig met 10, beteken dit die komma skuif een plek na regs. As ek gaan vermenigvuldig met 100, beteken dit die komma skuif 2 plekke regs. En indien ek gaan vermenigvuldig met 1000, beteken dit die komma skuif 3 plekke regs. Sê nou ek gaan deel met 10, beteken dit die komma skuif 1 plek na links. As ek gaan deel met 100, beteken dit die komma skuif 2 plekke links. En indien ek gaan deel met 1000, beteken dit die komma skuif 3 plekke na links. Dit beteken as daar 1 0 is, 1 plek, 2 nulle, 2 plekke, 3 nulle, 3 plekke en so werk dit met deel ook. 1 0, 1 plekkie, 2 nulle, 2 plekke en 3 nulle, 3 plekke. Al verskil wel is of jy die komma skuif na regs of na links. Maal wil ek dit na regs skuif, ek wil die getal groter maak. En deel wil ek die komma na links skuif, ek wil die getal kleiner maak.